Daar sy, ek weet sommer dit gaan baie goed, dan ook met allemaal van julle. Vanmorgen wil ek met ons gesels oor die beloofde koninkryk, of die beloofde land, wat Vader dan nou deur 'n verbond aan die nageslag van Abraham, Isak en Jakob gegee het. En ons moet hierdie dinge weet, ons moet hierdie dinge weet om ook die einde te kan verstaan en die verloop van einde te kan verstaan, om te weet wat ons te wachten kan wees. Jy weet die groot misleiding, of die manier waarop ons die maklikste mislei, is om 'n valse verwagting by ons te skep. Want as jy 'n valse verwagting het, dan denk jy nie, maar hierdie goed kan nog nie gebeur nie, want dit moet eers gebeur en dit moet eers gebeur en dan is dit 'n valse verwagting en dan gebeur die goed eintlik al lank al onder jou neus, maar jy kom dit nie agter nie, jy let nie daarna op nie. En daarom wil ek vanmôre vir ons wys op die koninkryk wat aan ons beloof is deur die verbond aan Abraham, Isak en Jakob, 'n fisiese koninkryk, dat 'n fisiese ryk was. Nie in die hemel daar waar ons allemaal gaan glyplank ry en kom by ja sing vir mekaar nie. Nee, dit was 'n fisiese koninkryk. Nou in Genesis hoofstuk 12 lees ons dat Jahwe vir Abraham roep met die woorde: "Gaan uit jou volk en uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys." Nou Abraham is gehoorsaam. Ek dink ons meestal ken die geskiedenis. Hy vat sy vrou Sarai en sy broerskind Lot en daar staan in Hebreërs, hy het nie eens geweet waar toe hy trek nie, maar hy het baie duidelik suidwaarts getrek hier van die Efraatrivier af van die land af suid. Nou ewentueel bevind Abraham hom toe in die land Kanaan, waarvan ons lees in Genesis 12 vers 7. Hy vertoef toe daar as 'n vreemdeling hier in die land Kanaan. En hier kom verskyn Vader weer aan hom, hy stuur die boodskapper en ons lees in Genesis 12 vers 7 die volgende woorde: "Aan jou nageslag sal ek hierdie land gee." Einde van die kwotering. Dit sê Jahwe vir Abraham. Nou hier vandaan vertoef Abraham nou nog langer as 'n vreemdeling, nou ook genoem in hierdie land Kanaan, die land van belofte, of dan ook die beloofde land. Nou eventueel word Abraham en Lot te groot vir mekaar, die land kan hulle nie meer dra nie, en hulle skei van mekaar. En Lot gaan woon in die trek na die richting van Sodom en Gomorra, terwyl Abraham steeds bly daar waar hy was. Hy die land Kanaan dan ook vir hom gevat. Nou hierna verskyn Jahwe weer aan Abraham, waarvan ons lees in Genesis hoofstuk 13 vers 14 en 15 met die woorde: "Slaan jou oë op en kyk na die plek waar jy staan, na die noorde, na die suide, na die ooste en die weste, want hier die hele land wat jy sien, sal ek aan jou gee, en jou nageslag tot in ewigheid." Is nie 'n tydelike koninkryk wat jy nou hier kry nie, tot in ewigheid. Einde van die kwotering. Gaan lees Genesis 13 vers 14 en 15. En om aan Abraham nou hierdie erns van sy woorde te wys, wat Jahwe vir hom wil wys, het hy beslis gaan doen wat hy vir hom gesê het, het Jahwe ook hierdie belofte van hierdie beloofde koninkryk aan Abraham en sy nageslag met 'n eed dan ook bevestig, waarvan ons dan ook lees in Genesis hoofstuk 15 vers 18, waar daar staan, quoteer: "Op die dag het Jahwe met Abraham 'n verbond gesluit en gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land." Luister mooi, van die rivier van Egipte af, die Nyl, tot by die groot rivier, die Efraatrivier. So hierdie beloofde land, wat Vader nou deur 'n verbond bemaak het aan Abraham en sy nageslag, het fisiese grense gehad. Hy noem dit strek van die Nylrivier af, tot by die groot rivier, die Efraatrivier daarbo, by die land waar Abraham dan ook vandaan gekom het. Dit sal nou sy beloofde koninkryk wees, of die beloofde land wees, wat Vader deur hierdie verbond beloof het. En hierdie selfde belofte wat Vader nou aan Abraham en sy nageslag bemaak het van hierdie beloofde koninkryk, het Vader toe ook net en in besonder of spesifiek bemaak aan Isak en ook aan Jakob. Hy het dit nie bemaak aan Lot nie, hy het dit nie bemaak aan Ismael nie en hy het dit nie bemaak aan Esau nie. Dit lees ons in Hebreërs 11 vers 9 quoteer. Deur die geloof het Abraham gaan woon in die land van die belofte, soos in 'n vreemde land met Isak en Jakob as mede-erfgename dan ook van dieselfde belofte. Nie Lot nie, nie Ismael nie en ook beslis nie Esau nie. Abraham, Isak en Jakob en hulle nageslag is nou voortaan die erfgename, die kinders van belofte aan wie hierdie koninkryk of hierdie beloofde land dan ook bemaak is. Presies dieselfde lees ons ook in Psalm 105 en ek wil hê dat julle dit saam met my lees. Asseblief al die verse. Al die verse wat ek lees, lees dit saam met my. Gaan biblioteek toe, doen navorsing, kyk of dit wat ek sê, werklik so in julle skrifte geskryf staan. Nou ons lees ook oor hierdie beloofde land, dat dit net bemaak is, hierdie beloofde koninkryk, hy nageslag van Abraham, Isak en Jakob in Psalm 105. En ons lees daar van vers 8 af. Hy dis Jahwe, dink vir ewig aan sy verbond, aan die woord wat hy ingestel het vir 1000 geslagte. Mense met ander woorde, hierdie verbond, hierdie woord van hom, staan vir tussen 40 en 80 duisend jaar. Ons is nou maar eers kaar 6 op die aarde.
Die verbond wat hy met Abraham gesluit het, sy eed aan Isaac, wat hy ook vir Jakob as insetting bekragtig het, vir Israel as sy ewige verbond. Met die woorde, ek sal aan jou die land Kanaan gee, jou aangewese erfdeel. Einde van die quotering. Nou hierdie selfde woorde lees ons ook in 1 Kronieke hoofstuk 16 vers 17, dat hierdie grondgebied, hierdie koninkryk, vir ewig bemaak is aan die nageslag van Abraham, Isaac en Jakob. Ek dink dit kom baie, baie duidelik dan ook na voor. Nou uiteindelik het Joshua, die seun van Nun, toe ook hierdie nageslag van Abraham, Isaac en Jakob, na die dae van Moses, het hy hulle toe oor die Jordaanrivier gelei en hulle toe in hierdie beloofde land gebring. In hierdie land van belofte, in hierdie beloofde koninkryk gebring. Ons lees dit in Joshua hoofstuk 1 vers 6, dat Jahwe daar sê, dat dit is die koninkryk wat hy aan hulle beloof het. Nie een ding wat hom hier uit die hemel uit neerdaal nie. Hy het hierdie koninkryk fisies aan hulle beloof. Is Joshua hoofstuk 1 vers 6 quoteer. En Jahwe sê vir Joshua, wees sterk en volmoed, want jy sal hierdie volk die land laat erwe wat ek aan hulle vaders met 'n eed beloof het om aan hulle te gee. So ongetwyfeld, die koninkryk waar Israel ingetrek het, hierdie beloofde land, was die beloofde koninkryk wat Jahwe deur die verbond aan Abraham, Isaac en Jakob beloof het. Nou ja, nie van julle wat julle Bybels lees sal weet dat toe Joshua die volk oor die Jordaan gelei het, het daar 'n tydperk van 450 jaar gevolg waar die vader verskillende rigters oor die volk aangestel het om hulle te rig in sy weë, om hulle te rig en te sê, dis wat hy van hou, dis wat hy haat, dis wat hy verpest, dis wat hy lief het, dis wat hy wil hê ons moet doen, dis wat hy wil hê ons nie moet doen nie. Rigters het hy oor Israel aangestel vir die volgende 450 jaar. Nou, die volk was toe reeds in die beloofde land, dis hoekom die rigters daar was, maar hulle het geen koning oor hulle gehad. Jahwe was hulle koning, daar was geen koning nie. Rigters uit verskillende volke het gedurig as die een sterf aan die volgende rigter gekom en dan ook die volk gerig. Daar was geen menslike koning wat oor hulle geheers het, en Jahwe was hulle koning. Maar in die dae van die profeet Samuel, begeer hierdie volk Israel ook 'n koning, soos die res van die volke rondom hulle. Hulle wil toe ook 'n koning hê soos die nasies rondom hulle. En Jahwe gee vir hulle Saul, die Benjamiet, dan ook as koning oor Israel. Maar Saul het nie geluister na die opdragte van Jahwe nie, en hy het sy koningskap daarvoor verloor. Samuel het na hom toe gegaan, sy tsitsit letterlik van sy kleed afgesny en gesê, so verloor hy dan die koningskap ook oor Israel. En in sy plek, in die plek van Saul, word koning Dawid toe gesalf deur die profeet Samuel, as die volgende koning dan ook oor Israel. 'N man na vader se hart, 'n boerseun wat hy agter die skape gaan weghaal het, vol van geloof en waarheid, dat hy hierdie volk Israel dan ook kan rig en kan doen wat hy van hulle ook verlang. Ons lees in Handelinge 13:22 dat koning Dawid 'n man was na vader se hart, eenvoudig, maar dan ook opreg. En deur die hande van hierdie koning Dawid, wat vader toe in die plek van koning Saul as koning aangestel het, en sy seun Salomo, ontwikkel vader toe hierdie beloofde land, of hierdie land van belofte, ontwikkel vader toe deur hulle hande, hierdie ryk of hierdie beloofde land, tot 'n magtige empire, tot 'n magtige koninkryk, iets wat hierdie aarde nog nie weer gesien het nie. Ons lees daarvan in 2 Kronieke hoofstuk 9 vers 22 tot 26, kom ons lees dan saam, 2 Kronieke hoofstuk 9, En dan sien julle hoe groot was Salomo gewees, hoe het vader hom geseën, hoe het hierdie beland van belofte ontwikkel tot 'n magtige koninkryk. 2 Kronieke hoofstuk 9 van vers 22 af. So het koning Salomo dan groter geword as al die konings van die aarde in rykdom en in wysheid. En al die konings van die aarde het die aangesig van Salomo gesoek om sy wysheid te hoor wat God in sy hart gegee het. Terwyl elkeen van hulle sy geskenk saamgebring het, silwer voorwerpe en goue voorwerpe en klere, wapens, speserye, perde en myle, jaar vir jaar. Verder het Salomo 4000 perde krippe gehad en strydwaans en 12000 ruiters. En hy het dit in die stede vir die waans en by die koning in Jerusalem opgestel. En hy was heerser oor al die konings, luister nou tot wat Salomo se ryk gestrek. En hy was heerser oor al die konings van die Efraat, daarbo, tot by die land van die Filistyne en tot by die grens van Egipte land, die Nylrivier. Einde van die quotering. Die punt wat ek hier vir ons wil wys, is dat hierdie magtige empire, hierdie magtige koninkryk, wat koning Dawid en Salomo opgebou het, nog steeds binne die grense was van hierdie beloofde land, wat vader deur die verbond aan Abraham, Isaac en Jakob ook aan hulle nageslag dan beloof het.
In Genesis hoofstuk 15 vers 18 het ons eerste keer gelees. Waar is hier die grense waar vader vir Abraham sê, die dag dat hy verbond met hom gesluit, en gee vir julle hierdie land wat strek van die Nijl van Egypte tot by die Eufrat rivier. En hier sien ons dat Salomo, hierdie magtige empire van hom, hierdie magtige ryk van Salomo, binnen hierdie grondgebied was. Die beloofde koninkryk. Goed. So eers sit ons hier met 'n koninkryk wat vir ewig, volgens Genesis 13 vers 14 en 15, bemaak is aan die nageslag van Abraham, Isak en Jakob. 'N ewige koninkryk. Tweedens lees ons dat die koningskap van hierdie ewige koninkryk vir ewig bemaak is aan die nageslag van koning Dawid. Dis baie belangrik om te weet. Die enige een kon koning oor Israel wees, nie? Vader het na die dae van koning Dawid, het hy 'n verbond deur 'n verbond aan Dawid beloof dat sy nageslag vir ewig die koningskap sal hê. Kom ons lees Psalm 89 en ons lees daar saam. Psalm 89. Jy weet ons moes nie goed geleer gewees het in die kerk, maar daar is dit nou net liewe Jesus. Hulle weet nie wat hulle Bybel staan nie, daarom verstaan hulle nie Yeshua se woorde nie en sal hulle ongelukkig eendag die gevolg van hulle onkunde moet dra. Psalm 89 vers 4 en 5. Hierdie wys nou dat die koningskap, die koninkryk vir ewig bemaak is in die nageslag van Abraham, Isak en Jakob, en hierdie gedeelte bewys dat die koningskap ook bemaak is vir ewig aan die nageslag van koning Dawid. Psalm 89 vers 4 en 5. Ek het 'n verbond gesluit met my uitverkorene, met 'n eed aan Dawid my knegt beloof. Tot in ewigheid sal ek jou nageslag bevestig en jou troon opbou van geslag tot geslag. Sela. Einde van die kwotering. Dieselfde staan ook vir ons in 2 Samuel wat ek net wil hê ons moet lees. 2 Samuel hoofstuk 7. 2 Samuel hoofstuk 7 en ons lees daar vers 16 en ook vers 17. En jou huis en jou koningskap sal bestendig wees tot in ewigheid voor jou, tot in ewigheid voor jou. En jou troon sal vast staan tot in ewigheid. Volgens al hierdie woorde en volgens hierdie hele geslag, so het Nathan dan ook met Dawid gespreek. So baie duidelik. Soos wat die koninkryk vir ewig bemaak is aan die nageslag van Abraham, Isak en Jakob, so bemaak Jahwe die koningskap in daai koninkryk vir ewig aan die nageslag dan ook van koning Dawid. Maar dan lees ons nog 'n interessante ding. In hierdie selfde hoofstuk, net in vers 24 waar daar staan, kwoteer. Ja, Dawid bid nou tot Jahwe. Hy sê: "En U het U volk Israel vir U bevestig as 'n volk vir U tot in ewigheid." Tot in ewigheid. En U, Jahwe, het vir hulle 'n God geword. Einde van die kwotering. So wat lees ons hierso? Wat sien ons? 1. Ons sit met die volk Israel, die nageslag van Abraham, Isak en Jakob, wat Vader tot in ewigheid vir hom as volk bevestig het. Tweedens lees ons lees van 'n ewige koninkryk, dat hierdie ewige volk van Vader aan hulle 'n ewige koninkryk beloof is, van die Eufraat tot teen die Nijlrivier. En derdens sien ons dat daar 'n koningskap, die koningskap binne hierdie ewige koninkryk vir ewig bemaak is aan die nageslag van koning Dawid. So ons sit met 'n ewige volk, die volk van Vader, die volk Abraham, nageslag van Abraham, Isak en Jakob, wat vir ewig Vader se volk is. Ons sit met 'n ewige koninkryk wat vir ewig aan hulle bemaak is deur die verbond aan Abraham, Isak en Jakob, en ons sit met 'n ewige koningskap aan Dawid en sy seuns, wat Vader dan deur die verbond aan koning Dawid dan ook bemaak is. Maar hier is dit belangrik om te weet dat hierdie verbonde en hierdie beloftes ook voorwaardelik is. Skyn nou sê ek as 'n seun van Dawid gaan op die troon sit, dan gaan jy nie. Dis alles voorwaardelik. Daarom is ons nie vandag in ons koninkryk nie, want verblyfreg daar binne was voorwaardelik om sy volk genoem te word. Dis voorwaardelik om in die koninkryk te woon, soos ek gesê het, is voorwaardelik. En om 'n koning hoegenaamd op die troon van Dawid te hê, was ook voorwaardelik. Kom ek lees vir julle 1 Konings hoofstuk 2. 1 Konings hoofstuk 2. En dan lees ons daarvan vers 1 tot 4. Dit gaan nou toe Dawid nou aan die einde van sy dag. Maar luister nou baie mooi wat sê vir sy seun Salomo. Wat moet Salomo doen sodat sy kinders ook vir ewig op sy troon kan sit? 2 Konings 1 Konings hoofstuk 2 van vers 1 af. En toe die dag van Dawid naderkom dat hy sou sterwe, het hy sy seun Salomo bevel gegee en gesê: "Ek gaan heen op die weg van die hele aarde. Wees dan sterk en volmoed. En onderhou die ordening van Jahwe jou God deur te wandel in sy weë, deur sy insettinge, sy gebooie en sy verordeninge en sy getuienisse te onderhou. Soos geskrywe is in die wet van Moses, sodat jy voorspoedig kan uitvoer alles wat jy doen en alles waartoe jy jou begewe.
vers 4, zodat Jahwe sy woord mag vervul wat hy oor my gesprek het, namelijk, as jou seuns ag gee op hulle weg, deur voor my aangesig getrou te wandel, met hulle hele hart en met hulle siel, dan sal daar vir jou, een man op die troon van Israel ontbreek nie. So hier kom David baie duidelijk en sê vir sy seun Salomo, kyk jy word nou koning in my plek, doen dan wat Jahwe beveel het, deur die wet van Moses, sodat jou koningskap ook vir ewig bestendig kan wees, en jou seuns ook vir ewig op jou troon kan sit. So, koningskap oor Israel in sy koninkryk is voorwaardelik. Nou kom ons lees ook, dat jy in Jeremia hoofstuk 11, dat jy sien verblyf reg in die koninkryk is ook voorwaardelik. Jeremia hoofstuk 11, en ons lees daar vers 3 tot 5. Jahwe is nou in die woord, hy praat met die profeet Jeremia. Hy sê, wat ek julle vaders beveel het, op die dag toe ek hulle uit Egypte land uit die ijstersmelt oond uitgelei het met die woorde, dit is nou vers 4 wat ek lees, luister na my stem en doen die woorde net soos ek julle beveel, dan sal julle vir my 'n volk wees, en ek sal vir julle 'n God wees. Hoekom vers 5? Om te bevestig die eed wat ek vir julle vaders gesweer het, om aan hulle te gee 'n land wat oorloop van melk en honing, soos dit vandag is. Toe het ek gesê, Amen, Jahwe, einde van die kwartier. So wat sien ons hierso? Ons het nou gelees hier in 1 Konings, soos 2 vers 1 tot 4, dat koningskap in die koninkryk op die troon van koning David voorwaardelik is. Tweede is nie, lees ons in Jeremia hoofstuk 11, jy kan maar lees van vers 1 tot 4, lees ons dat jy nie net vaderse volk is, as jy uit die nageslag is van Abraham, Isak en Jakob, nie. Dis ook voorwaardelik. Die moment eers wat jy na hom terugkeer en wandel in sy insetting en sy verordening en sy gebooie en sy getuienisse nakom, dan ag vader jou, en is jy vir hom 'n volk, en is hy vir jou 'n God, sodat hy kan dink aan die verbond aan Abraham, Isak en Jakob, wat nou hierdie koninkryk aan hulle beloof het, en hulle daarin ook vir ewig geseën kan wees. Het ek dan nou geskryf, jy sien volksgenoot, as ons nie na Jahwe gaan terugkeer en op net sy verordening onderhou en daarin wandel nie, gaan hy nie vir ons 'n God wees nie en ons gaan nie vir hom 'n volk wees nie. Al is ons dan ook die nageslag van Abraham, Isak en Jakob, mag die Israeleraars wat teen die wet gekant is, ag gee op wat ek hier so gesê het. Met ander woorde, 'n volk wees, erfreg in die ewige koninkryk en 'n koning op die troon van ons vader Dawid, is alles voorwaardelik. Dis voor, jy moet eers na Jahwe terugkeer en wandel in sy insetting, sy verordening, sy getuienis, sy gebooie onderhou, voordat hy dit gaan ag, hierdie beloftes gaan ag, en dan ook bevestig, ook in ons midde. Maar kyk wat gaan nou gebeur, hier aan die einde van daar, wat sê die profete, wat gaan gebeur? Een ding, terwyl ek op daardie punt is, julle moet onthou, hierdie profetiese boeke, hierdie, wat hulle nou sê, Ou Testament is, dis profete, dis soos Siener van Rensburg en Johanna Brand, en sê, dit praat oor die toekoms. Dit is geprofeteer oor dinge wat aan die einde van daag gaan gebeur. Ons is nou uitgedien nie. Vader sê dan vir Daniel, verseel dit op die tyd van die einde en baie sal deursoek en hulle kennis sal vermeerder. Ons moet die profete studeer, die profetiese woorde. Paulus of Petrus sê dan, gee ag hierop, lees dit, totdat die lig opgaan in julle harte en julle kan sien wat daar geskryf staan. Goed, kyk wat sê die profete, die wet en die profete vir ons, wat gaan hier aan die einde van daag gebeur? Kom ons lees nou Deuteronomium hoofstuk 4 van verse 27 af. En Jahwe sal julle onder die volke verstrooi. Dit het al reeds gebeur met 70 na Messias, te Titus die Romein, die laaste keer dan ook Jerusalem ingeval het. En een klein klompie van julle sal onder die nasies oorbly waarheen Jahwe julle sal drywe. En daar sal julle gode dien, dis drie kop gode. Die werk van mensehande, hout en klip, hout is die kruis, houtkruis, die teken van Asherah, summer solstice, winter solstice, spring en fall equinox, die baan van die son, en klip was die sonpilaar vir die songod, wat hulle ook die mannelike penis verteenwoordig het, dit was die gode wat hulle aanbid het, so die seengod en sy ma, moeder en kind aanbidding, wat ek met soveel leringe, dan al ook met ons daar oor gepraat, hy sê daar gaan julle hout en klip dien, wat nie sien nie, hoor nie, ruik nie, hy sê in vers 29, gaan kom die belofte, hy sê, dan sal julle daar vandaan, Jahwe julle God soek en vind, as jy hom met jou hele hart en jou hele siel soek. Hoekom? Vers 30, as jy in die nood is, en al hierdie dinge aan die einde van daar oor julle kom, sal jy na Jahwe jou God terugkeer, en na sy stem luister. Want Jahwe jou God is 'n barmhartige God, en hy sal jou nie verlaat nie, en jou nie verderf stort nie, en sal die verbond van jou vaders, wat hy julle besweer het, nie vergeet nie. Halleluja, mense, kyk hier, wat sê Jahwe vir ons, hy sê vir hulle, en as julle nou in verstrooiing is,
Ek gaan julle nou seëngode aanbid, die werk van mense hande, hout en klip, moeder en kind aanbidding. Hy sê, maar dan gaan julle in die nood kom, hier in die einde van dag. En dan gaan julle Jahwe begin soek, met julle hele hart en siel, dan gaan julle toelaat om te vind, want hy sal die verbond wat hy besweer het aan julle vaders nie vergeet nie. Wat is die verbond aan ons vaders? Die ewige verbond wat staan vir 1000 geslagte, dat hy aan ons nageslag van Abraham, Isak en Jakob, 'n koninkryk beloof het, wat hom strek van die Efraat tot teen die Nijlrivier. Halleluja! Hy het dit nie vergeet nie. Hy het ons nie verstoot nie. Ons is vir ewig sy volk, maar dis voorwaardelik. Hy wag al 2700 jaar vir ons, net om na hom terug te keer, sodat hy ons beloofde koninkryk kan gee, waar daar iemand op die troon van ons vader Dawid kan sit en regeer oor die 12 stamme van Israel. Vandag leer hulle vir ons, ons hoef dit nie te doen nie. Jy sal nooit aangaan nie. Ek kan jou beloof, jy sal nie aangaan nie. As jy nie na Jahwe gaan terugkeer, en Jahwe soek nie, boervolk, jy sal die koninkryk nie ingaan nie. Hosea hoofstuk 3 sê precies dieselfde. Hosea hoofstuk 3, en dis nie ek wat so sê nie. Dis die skrif wat so sê. Skeer hy blad sê, het jou Bybel uit, is dit jou plan. Hosea hoofstuk 3 vers 4 en 5. Want die kinders van Israel sal 'n lang tyd bly sit sonder koning. Hoekom? Want hulle het die voorwaardes nagekom nie. En sonder vors, sonder slagoffer, spysoffer, klippilare, al hierdie gode. Daarna sê vers 5, sal die kinders van Israel hulle bekeer. En Jahwe hulle God soek. En Dawid hulle koning, dis hierdie wat vir ewig op die troon van Dawid moet sit, sy regverdige seun. En met siddering aankom na Jahwe en na sy goedheid in die laaste van dae, in hierdie tyd wanneer hulle in die groot nood is, wat Deuteronomium hoofstuk 4 vers 30 dan ook vir ons sê. En dan sien hier aan die einde van dae, wanneer die verstrooide volk Israel wêreldwyd in groot nood gaan verkeer, het sy peste, plaae, moorde, verkrachtings, globalistiese wetgewing, neem het! Wanneer hulle in hierdie laaste dae in groot nood gaan verkeer, dan sal die verstrooide Israeliete, die oorblywende deel van Israel, begin besef wat aangaan. En hulle sal besef, maar luister maar, die liewe Here Jesus wat hulle nou vir ons so net kumbaya sing, staan nie meer in sy woord as net dit nie. Is daar nie meer as om net Sondag kerk toe te gaan en geldjie te gee nie? Is daar nie meer in hierdie hele skrif? Waar is die wonderwerke van ouds? Waar is al hierdie dinge? Waar is die God wat die see gekloof het met die dae van Moses? Waar is Jahwe wat al hierdie wonderwerke manna gegee het? Waar is daai God? Ons moet toch vra, waar is die God? Ons kan ons nie tevrede wees met hierdie goedjies wat hulle vir ons leer nie. En dan gaan hierdie oorblywende deel van Israel Jahwe hulle God begin soek. Hulle gaan die skrif begin studeer van vooraf tot agter reg deur die Messias se woorde en ook die apostels daarna. En Vader gaan hulle toelaat om hom te vind. Vader gaan hulle toelaat om te sien deur hierdie misleiding wat die Messias geprofeteer het voor ons oog gaan wees. Hierdie klug wat hulle vir ons op, dis hierdie rookskerm van Christendom. En sodra dit gebeur en hierdie oorblywende deel hulle Jahwe hulle God begin soek, dan, geliefde boervolk, begin ons die laaste tree na die wederkoms van ons Messias Yeshua. Want as hierdie volk, hulle oorblywende deel, hulle God begin soek, en ons begin leer keer terug na Jahwe en doen sy verordening, as ons dit begin doen, wat ons doen, dan is dit die eerste tekens dat hierdie huidige wêreldryk van klei en yster sy mure begin kraak. Dis die eerste teken daarvan. Want sou die oorblywende deel van Israel nou Jahwe hulle God soek en na hom terugkeer deur opnuut te begin wandel in sy insettinge en sy verordeninge, dan kom hulle die voorwaardes na van hierdie verbonde wat beloftes het, en dan moet baie dinge verander. Want dan is hierdie oorblywende deel geregtig daarop op aanspraak te maak op 'n beloofde koninkryk, wat deur 'n verbond beloof is aan die nageslag van Abraham, Isak en Jakob, vir 1000 geslagte. Dan is hierdie oorblywende deel geregtig en daar vir hulle koning moet wees, uit die geslag van koning Dawid, wat vir ewig op die troon van vader Dawid kan sit binnen hierdie koninkryk. Dan is hulle geregtig hierdie volk, om weer Jahwe se volk genoem te word, sodat hy weer hulle God genoem kan word. Dis groot dinge, wat dis voor die deur lê. En dit beteken dis niks anders as wat Yeshua gesê het, dat die vye boom begin bot nie. Hierdie oorblyfsel begin ontwaak. Hulle sien deur die leens van die hoer en die dier. Hulle sien deur die leens wat hulle opgedis is die laaste 2000 jaar. Hulle herontdek hulle God. Hulle herontdek daar vir hulle vir ewig af al 'n koninkryk beloof is. Maar dat hierdie beloftes versteek was soos 'n skat in 'n saai land. Hulle ontdek dat Yeshua gesê het dat wanneer hierdie vye boom bot, dat daardie geslag wat hierdie goede ontdek, sekerlik nie sal verbygaan totdat alles gebeur het nie.
geliefde volksgenootes van ons, waarvan die Messia gepraat het. Dit kom op ons tyd neer, wanneer ons hierdie profete begin verstaan. Daarom sê die profete vir ons, dat wanneer hierdie vyeboom begin gebod, sê Yeshua ook, en al die ander profete, dan gaan die vervolging begin. Want nou het hierdie ryk van klei en yster wat sy mure begin kraak, geen ander uitweg as om hom dood te maak nie. Hulle het geen ander uitweg as om die oorblywende deel van Israel finaal te vervolg nie. Anders is haar koningskap en heerskappy taboe. Haar enigste uitweg is om ons dood te maak, want die vyeboom begin bot. En sou die vyeboom begin bot en ons hierdie voorwaardes nakom, dan is die tyd daar dat die gesalfde moet kom wat op die troon van sy vader Dawid moet sit, die oorblywende deel moet vat en in hulle koninkryk kan bring, waar ons 1000 jaar saam met hom gaan regeer. Daarom loop die ontwaking, die vervolging en die insameling saam. Dit loop hand aan hand, dis basies synoniem. Want die moment wat ons ontwaak, gaan die ryk van klei en yster ons vervolg, en die vervolging gaan maak dat die volk vlug, en eindelijk gebruik Vader dit om die volk in te samel. Dis wat gaan gebeur. Hulle word vervolg, daarom vlug hulle, en omdat hulle vlug, word hulle eindelijk ingesamel, en hier waar hulle ingesamel is, hierheen kom die Messias. Dis hoekom Siener sê die tente staan van die Kaap tot in die Kalahari. Dis hoekom Sefanja 3 sê ook in die riviere van Kissa, my verstrooide dochter, my hulde bring. Is dit die verstrooides wat ingesamel is? Daarom is hulle krepel, daarom is hulle elendig, blind, doof. Hulle is vlugtelinge, hulle het gebod. Daarom is hulle vervolg deur die hoer en dier. Hulle is vervolg deur die ryk van klei en yster. Maar geliefde boervolk, niks hiervan kan en sal gebeur as die oorblywende deel van Israel nie hier aan die einde van daag ten tye van nood na Jahwe terugkeer en hom soek van ganse harte nie. Soos wat ons gelees het in Deuteronomium 4 vers 27 tot 30, dit sal nie gebeur nie. Yeshua sal nie kom as die oorblyfsel van Israel of die oorblywende deel van Israel nie na Jahwe terugkeer en met hom versoen nie. So lank as julle ander Israeleraars leer is nie nodig nie, julle verhoed die koms van die gesalfde. Hy kan nie kom as die oorblywende deel van Israel nie eers na hom terugkeer en met hom versoen nie. Maar in hierdie tyd as ons met hom versoen, dan moet die Messias dan die oorblywende deel kom. Dis hulle oog wat hom gesien, dis hulle tong wat hom gaan bely. Dis hulle wat gaan sê, geseend is hy wat kom in die naam van Jahwe. Dis hulle, hierdie oorblywende ingesameldes. En dan moet Yeshua ons in ons koninkryk vat, wat beloof is deur die verbond aan Abraham, Isak en Jakob. En dan gaan ons vir Yeshua sê, hierdie land, kyk hoe lyk dit daar. Dis 'n land van woestynei, dis 'n land van peste en pla. Wie wil daar gaan bly? Is precies so wat ons gaan sê, dis geprofiteer, ons gaan het sê, lees saam met my, Deuteronomium hoofstuk 29, lees saam, Deuteronomium 29, en dan sien julle hoe skuldig is ek en jy. Deuteronomium hoofstuk 29, en ons lees hier so van verse 22 af. En die volgende geslag, julle kinders wat na julle opstaan, dis ek en jy. Die uitlanders, wat sal uit die ver land kom, dis ons wat verstrooi is, sal sê as hulle die pla van daardie land sien en sy siektes wat Jahwe daarin laat uitbreek het, ook swawel, sout, deurdat sy hele oppervlakte uitgebrand is, wat nie besaai word en niks uitspruit nie, dis 'n woestyn man, waar in hoegenaamd geen plante opslaan nie, soos die omkering van Sodom en Gomorra, kyk hoe lyk dit daar, wat Jahwe in sy toren sy grimmigheid omgekeer het, en al die nasies sal sê, dis nou hierdie nageslag wat hy van praat, waarom het Jahwe so met hierdie land gedoen, en waarom het die groot toren gloed? Dan sal vers 25, dan sal hulle antwoord, omdat hulle die verbond van Jahwe hulle God, die verbond van Jahwe die God van hulle vaders verlaat het, wat hy met hulle gesluit het, toe hy hulle uit Egypte land uitgeleid. Ons het nie die voorwaardes daarvan nagekom nie, daarom het die vloek van Deuteronomium 28 oor die land gekom. En hulle ander gode gedien het en daarvoor neergebuig het gode wat nie met hulle bekend was nie, wat hulle vaders nie geken het nie. Daarom het die toren van Jahwe in daardie land ontvlam, om daaroor die hele vloek te bring wat in hierdie wetboek geskryf is. Vers 28, en Jahwe het hulle uit hulle land uitgeruk in toren en in grimmigheid, dis nou al in 70 na Messias, en groot verbolkenheid, en hy het hulle weggeslinger na 'n ander land, soos dit vandag is die dag, wanneer ek en jy besef, hierdie skrifgedeelte het op my en jou van toepassing. Daarom, geliefde boervolk, dat wanneer Yeshua ons in ons eens ontneemde koninkryk die land van belofte gaan terugbring, nadat ons ingesamel was, en nadat ons terugkeer, nadat ons vervolg is, nadat die vyeboom bot,
dan gaan ons die paradijs toe nie. Ons gaan nie reënboog lei en harp speel nie. Dis iets wat die kerk vir julle opdis terwyl hulle orgel speel nie. Dis twak daai man. Nee. Wanneer die Messias kom om ons in ons koninkryk te bring, dan begin die tydperk wat die profete praat is die tyd van die wederoprigting van alle dinge. Dan moet hierdie koninkryk van Dawid en Salomo wederopgerig word. Hy moet weer gebou word van die grond af. En omdat ons nou in die voorwaardes daarvan wanneer sal die reën val op sy tyd. Ons geseënd wees by ons ingang en ons uitgang. Ons mandjie, ons kottel, alles sal geseënd wees. Dan word dit 'n land van melk en honing. Dan word dit 'n land van 1000 jaar van vrede. Hoekom vrede? Want as ons daarin wandel, dan sal ons vrede hê van ons vyande rondom. Dit beloof die verbond. Sien julle waaroor dit gaan? Dan begin die tyd van die wederoprigting van alle dinge. Kyk, die goed moes ons nie geleer. Handelinge hoofstuk 3, lees saam met my. Dis 'n fisiese koninkryk. Handelinge hoofstuk 3, lees saam. Vers, ons lees daar van vers 19 af. Hy sê, kom dan tot inkeer en bekeer julle, dis nou natuurlik tot Jawe, sodat julle sondes uitgewis kan word en julle in tye van verkwikking of genade voor die aangesig van Jawe mag kom. En hy dis Jawe hom mag stuur wat vooraf aan julle verkondig is, naamlik die Messias. Geliefde boervolk, sien jy, ons moet eers tot inkeer kom, na Jawe terugkeer, sodat ons in tye van verkwikking voor sy aangesig kan kom en hy hom mag stuur wat vooraf aan ons verkondig is, naamlik Messias. Hoekom moet die Messias kom? Want die verbond aan Dawid beloof, dat sou ons die voorwaardes nakom, dan mag daar vir ewig iemand op sy troon sit in die koninkryk wat heers oor die 12 stamme van Israel. Hoor wat sê vers 21, hom dis Yeshua wat die hemel moet ontvang tot op die tye van die wederoprigting van alle dinge, waarvan God van ouds af gespreek het deur die mond van sy heilige profete. Halleluja! Die moment wat die vyerboom bot, die moment wat die oorblywende deel van Israel na hulle God Jahwe terugkeer, dan kom ons in tye van verkoking voor sy aangesig. Dan het ons sekere regte, ons mag toe ons koninkryk kry wat beloof is in die verbond deur nageslag van Abraham, Isak en Jakob. Dan mag is ons sy volk en hy is ons God en ons mag 'n koning kry uit die lendene van Dawid wat vir ewig hierdie 1000 jaar kan kom heers. Hierdie 1000 jaar van vrede kom heers op die troon van sy vader Dawid oor sy ryk wat strek van die Efraat tot teen die Nylrivier. Dis wat Handelinge 15 vers 15 van praat, wat die apostels van gepraat het. Hulle het dit geweet wat hulle van praat. Hy sê Handelinge 15:15 en hiermee stem die woorde van die profete ooreen soos geskrywe is: daarna sal ek terugkom sê Messia en die vervalle het van Dawid weer oprig, sy koninkryk, die wederoprigting van alle dinge. Die vervalle het van Dawid weer oprig en van wat daarvan verwoes is, sal ek weer oprig en herstel, sodat die oorblyfsel van die mense Jawe kan soek, al die nasies oor wie sy naam uitgenoem. Die oorblyfsel, hulle wat terugkeer, hulle wat die voorwaardes nakom, wat in die koninkryk mag in, wat nou 'n koning mag hê. Hoe kan jy dit mis sien nie? Dis daarvan wat Jeremia van praat in Jeremia hoofstuk 31. En ek sluit daarmee af en ek sien die tyd hardloop my weg. Hy praat hiervan in Jeremia 31 van vers 37 af. So sê Jawe, as die hemele daarbo gemeet kan word en die fundamente van die aarde daaronder nagespeur kan word, dan sal ek ook die hele nageslag van Israel verwerp. Het hy ons dus verwerp? Is die hemele al nagespeur? Ons is vir ewig sy volk, oor volk. Dan sê hy, kyk, daar kom daar spreek Jahwe dat die stad van Jahwe herbou sal word. Wederoprigting van alle dinge. Die hut van Dawid. Van die toring van Ananiel af tot by die hoekpoort. En die meestoer sal verder reguit aanloop tot by die heuwels gaan Gareb en swaai na Goa toe. En die hele dal van die lyke, dan kan jy nou maar daar lees. Dan staan daar, en dit sal nie weer uitgerig of verwoes word tot in ewigheid nie. Dis nou vir ewig verby. 1000 jaar sal ons nou daar regeer. Saam met ons gesalfde, die seun van Dawid, wat volgens die verbond aan Dawid vir ewig op sy troon kan sit. Vir 1000 jaar sal sy wil uit die koninkryk uitgeskiet. Dis wat ons bid met die Onse Vader. Onse Vader in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil hierin geskiet, soos in die hemel so ook nou op die aarde. Dis waarvoor ons bid, die koninkryk, die fisiese koninkryk van Yeshua, van Dawid Salomo, wat beloof is hierdie verbond aan ons die nageslag. Maar die kruks is nou, gaan jy daarin? Gaan jy die voorwaardes nakom? Die vereiste om daarin te kan gaan. Want ek kan jou beloof, as jy dit nie gaan doen nie, o boervolk, jy sal nie
ingaan nie. Vader is nie een wat as hy gesê het, is het klaar. As hy gesê het, is het klaar. Toe Balak en Bileam, toe stuur hy ouens na hom toe met groot geld, toe gaan vra Bileam ons vir Yahweh, moet ek gaan? Toe sê Yahweh nie, toe kom er dan nog groter geld, toe sê moet ek nou gaan? Wat het gebeur? Hy het amper sy kop afgekap, as het nie vir die donkie was wat gepraat het en sy kop gewaai. Ons vader het gepraat, het gesê wat is die voorwaardes. Jy besluit net of jy dit gaan doen, aanvaar of nie. Daar is nie een ander keuse nie. My naam is Jaapie van Sail, en ek is die boerseun van Migdol. Mag vader julle elkeen ryklik seën, sodat ons allemaal binnenkort, ons almagtige vader, met 'n eenparige skouer kan dien. Tot weersiens.